Daar is maar min mense wie se lewensverhaal so inspirerend is soos die van Dr. Marlene le Roux, uitvoerende hoof van Aardscape. Kunste Kaap, wat eers Nikomelan was geskep deur die apartheidstrukture, want dit was net vir wit persone. Ons werk hier. Ja. Ek sien myself as 'n Suid-Afrikaner, maar dit is ook belangrik vir jong mense om te kan besef dit is 'n wonderwerk dat ek ook hier sit, maar dit is ook harde werk. Dit het nie net in my skoot geval nie. Marlene het haarself uit die staanspoor voorgenem dat haar gestremdheid of selfs apartheid nooit in haar pad na sukses sal staan nie. Onder haar leiding het Aardscape 'n tuiste vir kunstliefhebbers en die breër gemeenskap geword. Dit alles ten spyte van groot uitdagings. Alles wat jy kan dink wat met 'n mens vandag gebeur, het al met my gebeur. So ek is soos 'n spons. Jy druk hom af, dan kom jy maar net weer op. Marlene is 'n groot inspirasie vir elkeen wat met haar paadjies kruis. Sy is 'n ware kampvegter vir menseregte, 'n voetsoldaat vir gestremdes, 'n voorstander van jeugontwikkeling en 'n kuiermens met 'n hart van goud. Ek dink ek was so bevoorreg om te kan groot word in 'n gemeenskap wat leef en gebeef het die kunste. En ek het ook in 'n gemeenskap groot geraak waar die klopse soos die minstrels was deel van ons, die Kersskore, die Kersbands en verlate kloof. As jy wakker geskrik het op sekere oggende in so van September af dan begin dit te oefen. Dan hoor jy net die trompette, die banjos. Dis reg rondom jou woning, die singery en dan is daar mense wat in hokkies oefen op hulle gitare want hulle is deel van sanggroepe. So as mense vir my vra waar kom die kunste vandaan in my, dan kan ek met so 'n huppel in my stap alhoewel dit so 'n bietjie skeef is. Kan ek so met 'n groot hart met dankbaarheid sê, ek het groot geraak met die kunste. She's my pride. Is baie trots op haar. Sy was 'n slim kind. Sy het ook nie probleme vir my gegee nie. Ek het vir haar klavier gekoop. Het in die kamer gestaan. Ek het vir haar laat leer musiek. En ons het gesing hier in die huis. Laat die honde huil. Ek was net 3 maande oud toe het ek polio gekry en dit maak jou spiere heeltemal swak. So my ma en my tannies wat baie in my lewe beteken het en my ouma het besef iets is fout. Ons het elke dag geloop na die munisipaliteit toe, maar die vaksin was nie daar nie. Hulle het gesê hulle het die vaksin nie en ons moet wag en wag. Maar op een aand toe lig ek haar op. Sy het altyd so met haar voete op my gespeel. Toe ek haar oplig, toe sien ek die een beentjie gee in. En ek prik hy been en die been is dood. Toe prik ek die ander een en hy's lewe in. Toe sien ek iets fout. Toe gaan ek na die dokter toe. Toe sê hy vir my, die kind het meningitis. Ek dink meningitis en hy sê vir my, sy sny tande ook. Geef vir my 2 botteltjies goed. Maar ek gaan nie huis toe nie. Ek gaan na 'n verpleegster toe. En die verpleegster sê vir my, nie die goed is reg nie. Ek moet die kind Red Cross toe neem. Red Cross gekom. Lambepans en goed gegee. Toe sê hulle, sy het polio. My
eerste, ons noem dit 'n caliper stit, wat ek gekry het, ek was maar iets soos 10 maande, toe kry ek my stit. So ek kan myself nie aan dink sonder my stit nie. En dit was verskriklik lelik. En dit was swaar, maar ek moet my lewe eintlik genavigate het rondom dit. Kyk, ons was nie welafie, maar die gemeenskap het my bygestaan. Nie die hoëgestelde nie, die arme mense. Oral wat ek gegaan het ek haar saam met my geneem. Hulle het haar gedra huis toe. Dan, vraag Abba, daarmet ek kan nie 'n arme mens of wat behoeftig is, weg van my deur af sien. Marlene sê 'n mens is nooit werklik van polio ontslaan nie, maar jy leer wel om daarmee vrede te maak en daarmee saam te leef. Ek het nou al 'n skoueroperasie gehad, hulle het nou al die spiere geheg en dit is iets wat jy mee saamleef, maar ek is ook vreeslik bevoorreg dat ek tot beskikking tot myself het 'n mediese fonds wat ek 'n fisio kan sien, 'n baie kinetikus doen. En baie kere, die meeste van die tyd het gestremde persone nie eintlik toegang tot die medisyne soos hulle moet het. Om gestremd te wees kos geld. Om 'n stit soos hierdie van my te dra kos R60.000. Ek het die boek Look at Me gedoen. Kyk na my. Het gegaan oor vroue wat gestremd is. Ek het hulle stories opgeskryf. En 5 is al dood in die boek. En dit gaan oor armoede. Dit gaan oor wanneer jy nie toegang het. Wanneer jy nie geld het nie. Haar ma en haar ouma moes vir haar beklei het. En sy het dit natuurlik gesien. En ek dink dit is in al van haar genes om te beklei vir wat reg is. Sy raak verskriklik hartseer en geraak as iemand verkeerd behandel word. Ek het baie kere by Marlene le Roux geslaap. Nou wat ek ouer is, dan wonder ek en Marlene en haar ma, ons het dan moes in een bed geslaap. Want dit was nog nie so breed nie. Maar dit is die tipe mense wat haar ou mami en haar ouma hulle was ontvankelijk. Welkom laat voel, goed laat voel en net vir jou met die nodige liefde in hulle huise ontvang. Ek is nie meer so mobiel soos ek voorheen was nie. Ek sukkel. My spiere is baie swak deesdae. Ek moet myself voorberei. Die volgende paadjie is miskien 'n rolstoel. En dit is deel van my lewe, maar wat polio vir my geleer het in die lewe, verdraagsaamheid. Polio het vir my geleer om saam met my ma en my ouma te sit. 3 treine te vat. En voor ons die treine gevat is dit 4:00 in die oggend, waar die gemeenskap vir my moet help, Abba, om tot by die trein te kom. So die Abba-effek help my in my werk om ander te Abba ook, want ek was ge-Abba, ek was gehelp deur ander. Anders het ek nooit die trein gehaal om na 3 treine tot in die Kaap te kom en dan weer nog 2 treine te vat om by Prins Alice Home te kom, sodat ek gesien kan word en wanneer die dokter my wel kan sien so 11:00, dis ons al van 4:00 die oggend op, dan vat hulle tea break. En hierdie pragtige 2 gerespekteerde vroue, wanneer die dokter met hulle praat hy nie met hulle nie. Ek is 'n objek en hulle is 'n objek. Hy praat met sy studente. En dan stap hulle aan. So Paul het vir my geleer, dat as jy wie, moet jy persoon respekteer. Want van 'n jong ouderdom het ek al ervaar wat dit is wanneer mense ander mense se vel van hulle gesig aftrek sonder om te weet wat is hulle agtergrond, waar vandaan af hulle kom, wat was hulle reis vir die dag. Niemand vra vir hulle, gaan hulle terug met hierdie dogtertjie tot in Wellington nie. Niemand vra nie. En dis lesse wat polio my geleer het. Jy moet nooit mense vat net op face value nie. En jy moet nooit mense te nakom nie. Want jy weet nooit waar daar die dogtertjie gaan beland nie.
Marlene word gereeld plaaslik en oorsee met vername toekennings vereer vir haar toewyding om mense deur die kunste bymekaar te bring en veral die lot van gestremdes te help bevorder. Maar ouerskap was nog altyd haar lewe se heel grootste en beste prestasie. My grootste verering was om 2 pragtige kinders in die wêreld te bring. My ontslape Adam wat my so baie geleer het van die lewe, hoe om die lewe vol in die oë te kyk en hoe die lewe so kosbaar kan wees en dat jy die lewe uit 'n ander oogpunt kan sien en nie die lewe net soos 'n mens geleer word wat is die woord normaal nie. My eerste wonderwerk was my pragtige dogter Amy wat 'n 4-jaar student is op die Universiteit van Kaapstad en ek het 'n breingewas gehad en ek was gesê ek sou nooit kinders kry nie en boonal het ek hierdie wonderwerkie gekry. So vir my is die lewe baie kosbaar in terme van ek is soms hulle sê soms was die dice gaan dit vir mense lyk die dice was verkeerd gegooi soos Adam Small sê, maar is wat jy van hy nommers gaan maak. Aardskep is 'n gebou en as ons praat van hoe om ons mense bymekaar uit te bring, kan ons nie vasgevang wees in 'n gebou nie. En ons het net besluit ons gaan uitreikingsprogramme doen waar ons die orkes, die opera, jazz art, die ballet, die supplytjies, ons inheemse tromme, mouthbows, alles vat ons saam en ons gaan dan op 'n plattelandse plekkie. As ons is soos die sirkus. Ons skep hierdie span by Kunste Kaap. Die tegnisi is wonderlik. Hulle is van die beste in die wêreld. Hulle bou dan 'n mini Kunste Kaap. Die kinders kom kyk hoe ons die ligte hang. Die kinders kom sien hoe die verhoog verander. Die plaaswerker se kind en die plaaseienaar se kind en die plaaswerker en die plaaseienaar. Hulle geniet die produksie saam. Ek onthou op hoërskool, daar was 'n staking. Daar was die skoolie en het Marlene by die klasse omgegaan. Ek was nie by hulle skoolie, maar ek het altyd die stories gehoor. Dan gaan Marlene vir elke klas sê, julle moet 'n item voorberei en julle doen die item en julle doen daai item en almal het net vir haar geluister. Dan is daar 'n groot konsert tydens die staking, want dit was mos verskriklik vervelig vir die kinders, want die onderwysers is mos nou die onderwysers se ding, die staking. Dan het Marlene hulle hierdie konserte gedoen by die skool en nou doen sy dit as 'n werk. Jeugontwikkeling is vir Marlene 'n hartsaak. Daarom beskou sy haarself in 'n bevoorregte posisie om saam met verskillende jeugorganisasies soos die Jazz Art Dansgeselskap en Unmute hand aan hand te werk. Jazz Art is a contemporary dance company. I think that Jazz Art is actually 45 years old now. It started back in 1973 by a lady called Sonia Meyer. Its main thing right now is actually training programs. We train dancers, we're a training institution, but on top of that, we have a dance company. Alfred Hinkel actually made it professional. And the works that used to be done before were mostly works that were speaking to the people during apartheid. So it was mostly the works that were against apartheid. And Jazz Art is one of the companies that firstly started working with different races, mostly working with the underprivileged. Jazz Art is 'n baie interessante organisasie wat nou al vir jare hier is. Dit gaan ook oor meer as net dans. Dit raak 'n huis vir jeugdiges en dit is ook vir hulle 'n loopbaan. En hulle gaan terug na hulle gemeenskappe toe om dit verder te vat. So Jazz Art is deel van Aardskep se professionele kontemporêre maatskappy, maar dit gee ook vir daardie jong mens 'n plek wat hulle kan sê dis my tuiste vir die kunste.
To have a space here, it means a lot to us. Remember, it's actually not easy to get a space for training. And it's a privilege for jazz arts to be here. Marlene, that woman doesn't shy away. If she want to say it, she says it right there. It's either you take it or not, or you go out. When you want something done, then you go to Marlene. It will be done. Ons is die huis van so baie kunste, klein maatskappye, opkomende maatskappye, professionele maatskappye. Ons glo daarin, ons maak nie toe nie. Ons maak net oop. En dan het ons 'n professionele orkes wat deel is van Kunstekaap. Maar Kunstekaap is om geleenthede te skep. En die geleenthede wat ons skep is vir almal. En dit is die lekkerte wat ons ervaar elke dag. Behalwe 'n klompie ander skoene wat Marlene in die kunstegemeenskap volstaan, dien sy ook as voorsitter van die Chrysalis Academy, 'n veilige hawe in Tokai waar kwesbare jong mense met broodnodige lewensvaardighede toegerus word. Chrysalis is ons skoenlapper. En ek is baie bevoorreg om deel te wees van hierdie jeugontwikkelinge program in die Weskaap. Ons program het different fases. So die eerste 3 weke fokus ons op life skills. That's personal mastery, how to deal with anger, how to communicate more effectively. And then we also offer what we call technical and vocational training. So that would be basic welding, basic electrical circuitry, sports leadership. So skills that they can use as entry level when they leave the academy. And then we also offer what we call citizenship. And our chairperson, Ms. Le Roux, is very much strong on citizenship. Wat doen jong mense vir hulle gemeenskap? Wat doen jong mense vir Suid-Afrika? Ek het geleer dat jy lewe kan verander in 'n kort tydperk en dat jy meer van jouself leer. In die tyd was jy nie eens van jouself, baie dinge van jouself ken nie. Soos by die een program wat ons gedoen het, wat ons nou besig is om klaar te maak, die outdoor. Ek het gedink aan die goed wat ek verkeerd gedoen het in die lewe. So ek het baie dinge geleer en ek is dankbaar vir dit. Ik heb eindelijk Chrysalis toegekomen om mijn leven te verbeteren, om een betere persoon te wees en om een betere ouder te wees aan mijn kind. Toen ik gehoord heb van het programma, dat was laatst jaar, Adriano Spies, hij blijft in onze omgeving, hij is een coach naar bij die school, waar ik ben geweest in mijn Kassawa-school. So, toen hij voor mij verduidelijkt wat hij gaat doen om nou tot op een coaching level te komen. Toen zei hij, toen je hier komt, toen leer je baie dingen. Om zelf voor je te zorgen, om nou jouw eigen te controleren. Toen kom ik naar Chrysalis toe, maar toen heb ik geleerd, niet net dat, toen leer ik nog iets anders ook nog bij. Toen kom je outdoor en om onder verschillende mensen te wezen. Die lekkerste om hier bij Chrysalis te wezen is om andere mensen te kennen, andere culturen. Zo krijg je verschillende vrienden, zo leren we van elkaar af. When they complete their 3 months program, we find them a work placement. So from their 3 months into a 12-month work placement to get work experience and basically to implement what they've learned here. And in addition to that, we provide them with a 5-year aftercare. What that means is if they have challenges, they can contact us for psychosocial support. They can come and update their CV here. If there are family challenges, they can come and chat to us. So it's really a continuum of development. Ek kan dit so baie vir my beteken dat ek my lyf kan aanvaar, dat ek kan dans, ek hou van dans. En so het ek vir jazz art ingebring, sodat hierdie jeugdiges ook gewoon kan raak, dat jy kan jou energie, kan jy beter spandeer as wat jy deel gaan raak van 'n gangster
groepie. En sodoende het ons as Kunstekaap, het ek nou my werk hier gevat in die maatskappye, professionele maatskappye wat deel is, ook deel te maak van Chrysalis, sodat ons 'n minder bevoorregte jeugdiges weer deel kan maak van die kunste. Because young people love dance and the arts, we have a strategic partnership with Artscape. We also have one with Jazz Art. So our partnership with Jazz Art is where they teach or improve the dancing skills of young people, and we offer leadership training. And that's a beautiful combination. So young people are getting what they're passionate about, which is dance, and then we complement that with leadership development. Hierdie plek gaan nie net oor die kunste nie. Ons is deur die dag oop vir jeugontwikkeling. Ons is deur die dag waar die interfaith gemeenskap kom om salat te kom doen, dua. Die moslimgemeenskap het nou 'n salaatkamer wat hulle kan hulle gebedes kom doen. Sodoende kan jy ook kom mediteer hier by Kunstekaap. Ons moet 'n nuwe taal begin praat. Ons het net geleer om te beklei. Ons staan op, dan is ons guns al gelaai vir mekaar. Ons luister nie na mekaar nie, terwyl daar so baie is om na mekaar te luister, om mekaar vorentoe te vat. Dit is so belangrik dat daar plekke is, institusies en veral regeringsinstitusies soos hierdie, waar ons kan asemhaal. Ek onthou in die ou dae toe tog nie kom 'n land was, het ek seker 1 of 2 keer gegaan saam met my ouers en dan het die mense aangetrek soos ons ek kan nie kon nie, daai tyd. En dan mense het half gevoel, die hoort nie daar nie, want dit was net, daar was 'n atmosfeer van, dit is net uitgesoektes vir sekere mense bedoel. En na Marlene oorgevat het 'n mens thuis gevoel daar. En ek dink dat sy dit so oopgemaak het vir almal, klein en groot, is net amazing, want dit is die mens wat sy is. Sy laat almal toe in haar kring. Ek dink soms is dit vir my net lak. Soms kan ek myself ook knip, want net om op hierdie verhoog te sit vandag. As 'n jong dogtertjie sou ek my nooit kon indink dat ek op verhoog soos dit sal sit en deel wees van hierdie wonderlike plek nie. Come on, we do one now. I won't bite. And then you stand for the camera, turn it around. Famous. I'm going to be famous. What's the name of the school? What's the name of your school? Let's hear it now.